I must congratulate you. Baie dankie, Harima, vir hierdie comment wat jy geplaas het op een van my video's waar ek my storie vertel het oor wat met my gebeur het nadat ek my been amper so 4 jaar gelede verloor het. Nou ja, sy skryf daarso, sy sê: "Info asseblief. I must congratulate you on successfully dealing with what must have been a very difficult time." Baie baie dankie. Inderdaad, dit was 'n baie moeilike tyd. Sekerlik een van die moeilikste tye waardeur ek in my hele lewe gegaan het. Ek het my linkerbeen verloor op die ouderdom van 60 jaar na hartversaking wat ek gekry het as gevolg van 'n oordosis steroïde, omdat ek 'n liggaamsbouer was en in 'n wêreldgehalte klas kompetisie wou deelneem. Nou ja, dis heeltemal my eie toedien en ek het nie simpatie daarvoor verwag nie. Maar dit het my tot my sinne geruk en dit het my hele lewe oornag totaal verander. Ewe skielik het ek nie meer 'n werk nie. Ewe skielik het ek nie meer 'n inkomste nie. Ek het nie eens 'n been nie, ek kan nie eens loop nie. En mense, hoe ek daarmee moes deel, stappie vir stappie. Ek moes ewe skielik 'n nuwe manier kry om te lewe. En ek is so dankbaar vir hierdie aanlyn besigheid waarmee ek begin het. Want hierdie aanlyn besigheid het dit moontlik vir my gemaak om my huis te bou, om 'n outomatiese motor te koop wat ek hom kan bestuur met my afbeen, en ek het geen skuld nie en ek hoef geen skuld te maak nie, want ek verdien hier in die gemak van my huis net met my selfoon 2 ure per dag verdien ek dollars aanlyn. Enige iets van R1600 tot R23 000 per transaksie. Nou as jy wil weet hoe ek dit reg gekry het, want jy kan dit ook reg kry. As jy wil weet, skryf vir my meer info in die comments. En as jy regtig ernstig is en jy wil vinnig weet, WhatsApp my met die woorde "meer info" en ek wys jou presies hoe ek dit doen.